Manne, okay, ons net hier. Sal so 'n bietjie nader, miskien aan hierdie kant, jammer. Dis obviously lig moet 'n bietjie wees. Julle het fantasties gespeel. Vertel ons hoe die game gegaan, Pieter. Jy is die kaptein van die span. Vertel ons 'n bietjie. Dit was 'n lekker game gewees. Ons boys het 'n paar van ons boys het ons werk gedoen. Daar's baie foute wat ons nou hierdie week gaan werk en so. En die boys het lekker games gehad. Hulle het Walvis het baie goed teruggekom en hulle het van ons foute afgespeel. So ons kan nou net ons foute by die oefeninge en alles gaan regmaak. Wat is julle volgende game? Of ons het dus ons nou eers 'n breek waar ons die nasionale spanne nou in Suid-Afrika toe gaan speel en dan gaan ons eers die 16de Julie, dan speel ons teen, ek dink dit is WAP wat ons gaan speel. So ja, vir ons is dit nou 'n lekker breek nou, maar dan kan ons nou harder werk en weer voorbegin. Wat sal julle van hierdie game wegvat? Ek sal sê dit is dit om terug te kom van omtrent 36 punte agterstand van Walvis Bay. Dink ek daai ouetjies het hard uitgewys vandag en gespeel en dit is waaroor rugby gaan. Jy weet, jy moet jou geniet tot die eindfluitjie blaas. En van ons kant af het ons dit vanoggend 4:30 daar uit die dorp uit en ons het kus toe gekom en dit is lekker weer hierso. So nou ry ons weer terug. So en dit is hoekom ons hierdie goedes doen op skole. Wat sê jy vir jou spanmaats? Ek wil gesê well done, boys. Dit was 'n lekker game geweest. Ons boys het daar's tye wat ons lekker saam gespeel het, wat ons boys saam lekker saam getrek het. En soos ek gesê het, ons boys kan weer ons kan ons met ons foute aan werk en ons kan dan werk en so. Ja. Baie geluk, ouens. Dankie Alles van die julle. beste. Ja, sy mooi dag.